duister bevry, ons harte verbly, dit het die lewe gekos. Here, ons sal U loof, U weldade roem, dis U wat voorsien, ons wil U graag dien.
Goeiemôre broers en susters, baie welkom by ons voorsang vanoggend. Ons eerste lied is dan Psalm 33, vers 1 en 2. Dis 'n lofsang, kom ons sing dit hartlik saam. Volgende lied is lied 159, vers 1 en 2. God is hier teenwoordig. Ek wil net noem dat ek vanoggend 'n praatjie gehoor het van 'n vrou uit Oekraïne en waar sy ook sê dat hulle as Christene glo dat die Here ook daar met hulle is en hulle is so bekommerd dat baie van die mense wat gevlug het sonder hulle Bybels gevlug. Soos wat ons weet, God is hier teenwoordig, glo hulle ook dat die Here daar by hulle teenwoordig is. En hulle bid ook vir vrede.
Ons volgende lied is, terwyl die kerkraad instap, is lied 530, Praat ek mense engele tale, al 3 die versies. Ja, hierdie deel kom uit 1 Korintiërs 13. Ons volgende lied is Nader my God by U, lied 512, al 3 die versies. Amen.
Ons sluit vanoggend se voorsang af met Wat 'n vriend het ons in Jesus, al 3 die versies. Baie dankie Tannie Nelly en Tannie Bula vir die voorsang. Ons waardeer dit. Elke Sondag getrou dat die voorsangers is. Wat vir my wat nie so lekker kan sing nie ook kan help. Baie dankie daarvoor. Dankie ook Cornel en Johan. En in besonder vir julle vrouens daar agter, want ek besef, broers en susters, ons is nou vroeg Sondagoggende hier. En dan wens ek jy kan baie keer sien hoe gaan dit daar agter. Ek is so dankbaar vir 2 vrouens wat in daai 2 manne se lewens ingekom het sodat daar net bietjie orde kan wees. Baie dankie Marnie, baie dankie Tanya vir julle. Ons waardeer julle regtig baie. Goeiemôre broers en susters. Hartlik welkom in die erediens vanmôre en ek vertrou dat jy 'n mooi naweek gehad het en kinders dat julle uitsien na hierdie week want ek het uitstekende nuus vir julle. Raai wat? As julle kan vasbyt vir my vir hierdie week, net 5 dae, het ek vir julle om en by hoe lank verlof het hulle? 2 weke vakansie gereël. Maar julle moet nog vir my hierdie week skool toe gaan. Dit was die voorwaarde wat hulle vir my gegee het. So sterkte vir julle vir hierdie toetse hierdie week, vasbyt, lekker leer en ons vertrou dit gaan sommer goed gaan met julle in julle toetsreeks. Broers en susters, die afgelope week het ons gemeente babatjie weer ryker geword. Janray en Elisha Versaghi, sy babaseentjie is gebore, klein Dian. Baie geluk ook aan hulle en ons bid hulle as gesin. Saam met Dandra, hulle eerste seentjie, bid ons die Here se seën toe. Alles goed gegaan, die babatjie is mooi gesond, lekker fris seentjie en ons sien ook uit om saam met hom die pad te loop. Ons as gemeente het natuurlik die verantwoordelikheid, saam met hierdie ouers om 'n voorbeeld vir hierdie kinders te wees, sodat as hulle groter word, dat hulle vir die Here lief sal wees
en ook vir die Here sal kies in hulle lewe. By voorbereiding, broers en susters, het jy die name gesien wat ons vir u afgedruk het. Ons dink in die besonder aan Rihanna Malan wat hierdie week geopereer is. Baie sterkte ook aan haar en haar aansterk. Ek dink amper Tannie, ek het vir ma gesien, skoonma gesien. Sy is al by die huis. Ons glo sy sterk ook mooi aan daar. En dan dink ons ook aan Johan Du Plessis wat ook Vrydag geopereer is. Baie sterkte aan hulle en al die ander lidmate wat nog aansterk by die huis. Dan broers en susters, die afgelope week het ons ook hartseer gehad in die gemeente. Ons dink aan die besonder aan Pieter en Alma Odendaal as ouers en ook so aan Tannie Pitu Odendaal as 'n ouma wat die afgelope week het Pieter en Alma hulle seun aan die dood afgestaan en ook so vir Tannie Pitu dan 'n klein seun. Hy het 'n ernstige hartaanval gehad maandag in die oggendure en is op die ouderdom van 30 jaar is hy oorlede. Ons dink aan die besonder so aan hulle as ouers wat die afgelope week 'n kind moes groet en ook so aan Tannie Pitu as 'n ouma. Dan broers en susters het ons gisteroggend ook gehoor is Tannie Stompie Schlesinger vir wie ons ook die afgelope maand in gebed ingetree het, is sy in Bloemfontein in die hospitaal oorlede. Ons dink in die besonder aan Tini en aan sy 2 dogters, mag hulle die Here se troos en teenwoordigheid ook in hierdie hartseer tyd beleef. Voorlopig is die begrafnis gereël vir Vrydag van Tannie Stompie. En Tini het gevra of ons die diens wel in Lindley sal gaan hou. Baie jare terug het hulle ook 'n seun in die dood afgestaan en hy is daar begrawe en die diens sal dan ook daar wees. Broers en susters, dan verjaarsdag, Christa, ek het jou gesien, is dit vandag? Dis vandag. Ek het Christa al vroeër in die jaar ook geluk gewens, of ek dink al laas jaar. Christa, hierdie is nou amptelik en ek het hierdie diens gereël, in die besonder dan vir jou baie geluk en mag jou 2 manne in jou lewe wat langs jou sit en jou dogter en haar geliefde, mag hulle vir jou lekker bederf vandag en mag dit vir jou geseënde jaar ook wees. Vir jou wat vandag verjaar en klein Gerard Malan, ek sien nou nie hulle as gesin hierdie, maar vir hulle ook as gesin, mag hulle dit ook geniet saam met klein Gerard. Dan later in die week is daar een van ons lidmate wat ouer is 80 word, sy is Tannie Bets van Vuren, as Tannie Bets inluister, Tannie, baie geluk vir Tannie, saam met al die ander lidmate wat hierdie week verjaar. Baie geluk en 'n geseënde jaar vir een en elkeen toegebid. In die besonder ook, broers en susters, wil ek dit ook uitlig vir Monozel, wat vanmôre op die kansel is, sy verjaar ook Saterdag. Dit is ons student hier in die gemeente, sy doen haar prakties hierdie jaar in ons gemeente, en mag dit vir jou Monozel Saterdag net so 'n mooi dag wees, mag Jacy jou lekker bederf. Hy het nou 'n goeie plan gehad, lyk vir my hulle gaan na 'n troue toe. Dis nou 'n manier om uit dit uit te kom. So hy hoef eers te betaal vir 'n uiteet of so nie, daar's lekker musiek en lekker kos, geniet die dag, so saam met hom ook. En dan broers en susters, net so laaste aankondiging, baie dankie vir almal wat gehelp het met die pannekoekverkope Vrydag, en almal wat dit ondersteun het ook, deurdat jy gekoop het. Ons het regtig waardering ook daarvoor, en ons gaan bietjie later in die jaar, sal ons weer so geleentheid hou, Hester, vir jou, en vir Manus, baie dankie vir julle as span, saam met almal wat gebak het, vir julle insette wat julle gelewer het, en julle tyd wat julle opgeoffer het, vir die bak van die pannekoek, baie dankie daarvoor. Broers en susters, vanoggend ook vir my 'n voorreg om dan vir Monozel op die kansel te verwelkom. Sy moet natuurlik ook, moet hulle 'n bietjie preek, en vanoggend is een van daai eerste geleenthede wat sy nou het om in die erediens op te tree. Monozel van die gemeente se kant af, baie welkom hier op die kansel, en ons bid jou die Here se seën toe op die bring van die woord, en ons luister graag vanmôre na jou. Baie steun vir jou. Baie dankie Dominee Daggie. Dankie vir die voorreg om vandag hier te kan wees. Dis nooit 'n reg nie, dis altyd 'n voorreg. So baie dankie vir almal wat vandag hier is, vandag inluister. Ja, kom ons begin hierdie wonderlike Sondagoggend met 'n foto. Ek gaan vir ons voorlees uit 2 Korintiërs 1 vers 3 tot 5. Aan God, die Vader van ons Here Jesus Christus, kom al die lof toe. Hy is die Vader wat hom ontferm en die God wat in elke omstandigheid moed gee.
In elke moeilikheid bemoedig hy ons. Daarom kan ons ook ander bemoedig wat in allerlei moeilikheid verkeer. Ons kan hulle bemoedig met dieselfde bemoediging waarmee God ons bemoedig. Want net soos ons daar vir ons 'n oorvloed van lyding is ter wille van Jesus Christus, is daar ook vir ons 'n oorvloed van bemoediging deur Jesus Christus. Hier is ons Here, mense wat hier saamgekom het met bekommernis en hartseer, met vreugde en drome. Hier is ons Here, mense wat druk besig is met studie en werk, en meestal maar meegesleep word met die stroom van die oppervlakkige gejaagdheid. Hier is ons Here, mense wat daagliks met godsdiens van geld, mag en status inneem en meedoen aan onreg en boosheid. Ons bid, laat ons tog nie goddeloos word nie, en aan die realiteit om ons aan die realiteit om ons gewoond raak nie. Laat die skare van geloofsgetuie nie alle tye ons bemoedig en uitdaag tot volharding in geloof. Amen. Genade en vrede vir julle van God wat was, God wat is en God wat kom. En ook so elke liewe dag saam met ons lewensreis stap. Kom ons staan nou, dan gaan ons lied 518 en 516 sing. Dit is net een vers, so die een vers. En kom ons staan.
Ek lees vanoggend vir ons die wet vanuit Markus 12. Een van die skrifgeleerders het hulle hoor redeneer en nader gestaan. Toe hy sien dat Jesus 'n goeie antwoord gegee het, vra hy vir hom: "Wat is die heel grootste gebod?" Jesus antwoord hom: "Die eerste is: Luister Israel, die Here ons God is die enigste Here. Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel en met jou hele verstand en met al jou krag. Die tweede is: jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Geen ander gebod is groter as die twee nie." "Pragtig meneer," sê die skrifgeleerder vir hom. "Dit is waar wat u sê. Die Here is die enigste God en daar is geen ander God as hy nie. En om lief te hê met jou hele hart, met jou hele denke en met al jou krag en om jou naaste lief te hê soos jouself, is van meer belang as al die ander brandoffers en ander dieroffers." Toe Jesus hom so verstandig hoor praat, sê hy vir hom: "Jy is nie ver van die koninkryk van God af nie." Niemand het toe weer gewaag om 'n vraag aan hom te stel nie. Ek gaan vra dat ons dan nou nog vir een laaste keer gaan staan, waarin ons as skuldbelydenis, maar ook genadeverkondiging, lied 514 gaan sing, as antwoord op hierdie wet wat ons nou net gehoor het. Ek het dit goed gedink, ons gaan vandag, voordat ek dit sê, uit Hebreërs 5 vers 1 tot 10 lees. En ek het uit verskillende vertalings uit probeer verstaan wat die Here vir ons probeer sê in Hebreërs 5 vers 1 tot 10. En daarom het ek dit goed gedink om vandag nie uit die 2020 vertaling of uit die 83 uit te lees nie, maar uit die boodskap te lees. Voordat ek vir ons lees, kom ons sluit net ons oë voordat ons met die gedeelte begin. Liewe Heer, dankie dat ons vandag hier weer kan wees, Vader. Here, ten spyte van 'n besige, dalk 'n moeilike, dalk 'n wonderlike week, Vader. Here, dat ons hier voor U kan vergader. Here, dat ons by U voete kan kom sit en net kan luister, Vader. Here, dankie vir die voorreg om hier te kan wees. Here, hier waar ons nou gaan begin met die skrifgedeelte en die preek vir die oggend, Vader.
Here, wil ek regtig vra dat U my stem sal stil maak. Here, dat dit nie ek sal wees wat praat nie, maar dat dit regtig U sal wees. Dat ons U boodskap sal hoor en dan op die ouens sal kan gaan uitleef, Vader. Here, dat ons vandag dalk iets kan hoor waarmee ons gesukkel het die week, Vader. Here, dankie dat ons kan weet, U is teenwoordig. Amen. Ek lees vir ons vanaf vers 1. Laat ons oor hoëpriesters nadink. 'n Hoëpriester word uit mense gekies en aangestel om ander mense se sake by God te behartig. Dit gaan oor godsdienstige dinge wat God raak. Die hoëpriester moet allerhande offers vir God gee, sodat God nie die mense straf vir al die verkeerde dinge wat hulle doen nie. Omdat die hoëpriester self 'n swak mens is, sal hy simpatie hê met mense wat verkeerde dinge doen, of wat nie weet wat reg is nie. Daarom moet hy eers vir al die verkeerde dinge wat hy self gedoen het, 'n offer vir God om verskoning vra, omdat hy dieselfde vir ander mense kan doen. Niemand kan self besluit dat hy 'n hoëpriester wil wees nie. Nee, God roep 'n mens om daardie werk te doen, soos hy Aaron geroep het. Jesus het ook nie vir homself die belangrike werk van hoëpriester gevat nie. God het vir hom gesê, jy is my seun en ek is jou vader van vandag af. Of soos God op 'n ander plek sê, jy sal vir altyd 'n priester wees. Jy sal 'n priester wees soos Melchisedek dit was. Toe Jesus destyds op aarde was, het hy God baie mooi gevra om hom uit die dood te red. Hy het baie ernstig met trane in sy oë daaroor gebid, omdat hy geweet het dat God dit kan doen. En God het dit gedoen, omdat Jesus homself met soveel oortuiging in God se hande geplaas en hom gehoorsaam het. Al was Jesus sy seun, het hy ervaar wat dit beteken om regtig gehoorsaam te wees, deurdat hy na God geluister het. Al het dit met hom hoe swaar gegaan. Nadat hy gewys het dat hy aan God en net aan God gehoorsaam is, en nooit iets doen waarvan God nie hou nie, kon hy vir ewig lewe uitdeel aan almal wat na hom luister. God het hom dan ook aangestel as 'n hoëpriester, net soos Melchisedek 'n hoëpriester was. Broers, susters, was u al ooit kwaad of moedeloos? Het u al ooit gevoel asof die Here regtig net te ver is? En dan kom hierdie innerlike begeerte om vir die Here net naby aan ons te hê. Die afgelope week was dit so 'n week waar 'n mens regtig 'n begeerte gehad het om net niks te sê nie, om net te luister, om net by die voete van die Here te gaan sit en te sê, ek het nie woorde nie, ek weet nie wat om te sê nie. Ons het die afgelope week 'n jong man uit ons gemeente uit begrawe. Volgens ons mening, hoor mooi, ons mening, moes hy nie nou al gegaan het nie. Was hy nog te jong gewees? Het hy nog 'n lewe voor hom gehad? Ons was die week by die synodale sitting gewees, waar die onderwerpe wat hulle bespreek het, en die kommentaar wat hulle gelewer het, mens al hoe nader aan die hart gegryp het, waar mens amper op 'n stadium kom, waar mens moet smag na asem. Dan onthou 'n mens weer vaagweg, daar's 'n oorlog aan die gang in die wêreld, in Oekraïne, waar families besig is om uitmekaar uitgeruk te word, waar mense op 'n wreedadige manier besig is om te sterf. Dan vra mens jouself, Here, hoekom? Ons is dan gelowiges, Here, hoekom?
Die preek was nie 'n maklike preek gewees die week om te skryf nie. Ek het baie keer het ek begin met hierdie preek en hom dan weer heeltemal uitgevee, want ek het nie die woorde gehad nie. Ek het meer gebid en meer stil gewees as wat ek iets kon neerskryf. In hierdie proses van absolute worsteling met die Here, het hierdie beeld van hierdie breë pad en hierdie smal pad, wat, ek weet nie of die jong mense dit gaan ken nie, maar dit het in kategese klas, daarsoos hy. Dit het in kategese klasse gehang, dit het in die pastorie gehang, en in sommige van ons huise ook gehang. Nou, as ons nou hierdie beeld 'n bietjie analiseer, soos wat die groot woord nou sal wees, sal 'n mens sien, aan my linkerkant, aan julle regterkant, is daar 'n baie smal pad. Vanoggend het die tegniese span daar agter vir my gevra, kan ons nie net die beeld 'n bietjie groter maak, dat 'n mens actually die pad kan sien nie. Daai pad is nie maklik nie. Daai pad is vol trappe, vol gate, en is opwaarts. Dis 'n moeilike pad om te stap. Teenoor daai pad is die breë pad. Dis die lekker pad. Dis die pad waar ons kan doen net wat ons wil. Dis die maklike pad. Dis ook 'n stukkie waar ons dalk 'n bietjie kan gaan ontspan. Here, ek het 'n moeilike week gehad, ek was getrou, ek gaan nou 'n bietjie gaan ontspan op hierdie lekker breë pad. Dan wag ons weer op daai breë pad vir die Here om ons te kom haal. Here, ek het U nodig. Here, ek verstaan nie. Here, hoekom glo ek as dit so moeilik gaan? Dan in Hebreërs 5 lees ons iets wat wonderbaarlik is. Ons lees van God se grootheid en sy teenwoordigheid binne in ons swaar kry, binne in ons seer. Ek self, soos ek nou gesê het, moes hierdie teks van myself in blokkies breek hierdie week, sodat ek kon verstaan wat regtig hier staan. En daarom gaan ek hierdie teks van 3 hoeke af vandag 'n bietjie vir julle ook probeer verduidelik. Soos wat die teks vir my toe nou op die ou end gisteraand baie laat begin sin maak het. Die eerste gedeelte is vir ons Jesus se menslikheid raak sien. Hoe hy gelewe het op aarde. Die tweede gedeelte is Jesus se goddelikheid. Waar God hom geroep het tot seun, tot hoëpriester, om geëer te word. Die laaste punt is om dan te sê, nou wat nou? Hoe hanteer ek hierdie teks dan nou van nou af? Wat maak ek met hierdie teks as ek hier uitstap? So gaan we nou die geleentheid om die 3 te bespreek. Die eerste een is God se menslikheid. Om God binne in hierdie teks te verstaan, moet ons gou vandag net 'n stukkie Ou Testament inwerk. Wat was 'n priester? 'n Priester was iemand wat namens God aangestel was om vir die volk 'n offer te bring. Om vir die volk na God toe te gaan en in te tree by God vir die mense. 'n Priester was 'n doodnormale persoon. Wat beteken het, hy het gelewe saam met die mense rondom hom. Hy het die seer verstaan. Hy het die moedeloosheid verstaan. Hy het die blydskap verstaan en hy het daarin met hulle gedeel. En dan het hy 'n offer gebring vir die sondes van die volk. Daarom was hierdie persoon gesien as die verteenwoordiger van God onder die mense. Hierdie persoon was gesien as 'n heilige persoon wat namens God opgetree het by die volk.
Wanneer ons dan in Hebreërs lees, dat God vir Jesus gekies het as hoëpriester, maak dit dan meer sin om te sê die lyne wat getrek word, tussen wat 'n priester is en wat Jesus se doel as hoëpriester was op aarde. Jesus is gebore as 'n mens. Jesus het gelewe tussen die swaar kry, die blydskap, die woede en die mismoedigheid van die normale mens van daai tyd. Jesus bid namens die nasies tot God. En dan op die ou end word Jesus die offer vir die mens. Maar tog is hierdie storie nie so eenvoudig en ek kan nou my Bybel toemaak en ons kan nou loop nie. Ja, Jesus het met 'n doel gekom, maar net soos ons, was sy pad vol trappe, soos wat ons nou net gesien het, die smal weg is vol trappe, vol draaie. Jesus het ook sy eie slaggate gehad, soos wat ons eies het, om mee te werk in die lewe. Jesus moes van jongs af beklei het vir sy spasie in hierdie wêreld. Soos julle weet, is hy as 'n Jood gebore. Jode van daai tyd, sorry vir jou, jy het geen sê nie. Jy is nie belangrik genoeg nie. Verder was Jesus in die woestyn, het hy versoekings gehad. Het die duiwel na hom toe gekom en vir hom kom sê, as jy dan nou God is, doen dit. Die verskillende versoekings wat Jesus moes weerstaan het, ten spyte van sy honger en sy dors. Ons lees van Jesus se woede in die tempel, toe die mense dit 'n besigheid gemaak het. Hoe Jesus tafels omgestamp het, omdat dit nie die wil van God was vir sy tempel nie. Jesus moes voel, hoe dit voel, om sonder God te leef, die aand voor sy kruisiging. Jesus was regtig mens. Jesus verstaan, wanneer ons regtig swaar kry, ervaar en beleef. Jesus verstaan jou seer. Hy treur saam met ons. Net so is Jesus ook opgewonde oor dit wat ons opgewonde maak. Daar is egter iets anders wat ook net gou moet aangespreek word, en dit is daai moeilike woord, Malgebek. Dit is 'n baie groot woord, om iets baie mooi oor te gee. Om te sê, Jesus is die regte, of is die regverdige koning van vrede. Hy is die regverdige koning van vrede. Wat ons dan bring by Jesus se goddelikheid. In vers 5 lees ons, God roep vir Jesus as sy seun. God kyk na Jesus en sien sy enigste gebore seun raak. 'n geskenk aan die mensdom, en die een wat God en die mens nader aan mekaar gaan bring. Ja, Jesus het versoekinge gehad. Hy het emosies beleef en hy verstaan, maar hy was vlekloos. Hy het nie sonde gehad nie. Met ander woorde, hy was volmaak en hy is volmaak. Nou in die ou tyd, in die Ou Testament, as 'n mens 'n offer gebring het, moes daai offer geen gebreke gehad het nie. Dit moes jou beste bees, of jou lam, of jou graan gewees het. Daar mag geen gebrek gewees het aan jou offer nie. Daarom is Jesus vlekloos. Daarom is Jesus die lam wat aan die kruis gesterf het, sy bloed gevloei het, sodat ons vergewe kan word. Maar
Nou kan julle vir my vra, nou wat beteken dit in 2022? Wat beteken dit in 'n week wat moeilik was? Wat beteken dit in 'n week waar die Here vir ons so ver gevoel het? Dit beteken dat God verstaan. Hy verstaan ons seer kry, ons moedeloosheid, ons woede. En dit is vir God belangrik. Dit beteken dat as ons iemand in die hemel het wat verstaan, daar iemand in die hemel is wat vir ons intree ook. Dit beteken ons hoëpriester wat in die hemel is saam met sy Vader, tree in vir ons, bid vir ons en lei vir ons deur die Heilige Gees wat binne in ons werk. Daarom is dit oukei. Sorry vir my Engels. Daarom is dit oukei om soms te wonder of dat en te vra, Here, hoekom is hierdie smal pad so moeilik? Hoekom lyk die breë pad so aanloklik? Omdat Jesus in ons is. Daarom mag ons vra. Daarom mag ons weet in hierdie tyd wat ons vra, wat ons nie weet waar die Here is nie, kan ons weet, hy's by ons, hy lei ons, en hy's in ons deur die Heilige Gees wat binne-in ons werk. Daarom kan ons weet dat ons enigste troos in lewe en in dood is dat Jesus vir ons sondes gesterf het en gelei het. En daarom, wanneer ons in hom glo, sal ons wel uitmaak van die koninkryk van God, van die Allerhoogste. Amen. Liewe Heer, Here, dankie dat ons vra vir U kan kom plaas, Vader. Here, dankie dat ons blydskap vir U kan kom plaas, Heer. Here, dankie dat ons kan weet, U verstaan. U verstaan werklik. U verstaan 'n traan oor die wang. U verstaan 'n moedeloosheid, Vader. U verstaan 'n woede. En Here, U is daar. U is daar wanneer dit sleg gaan, wanneer dit goed gaan, en Here, en wanneer dit net 'n normale dag is, Vader. Here, is U daar. Here, help ons om vas aan U te hou. Here, help ons om vir ander mense te kan help, Vader. Here, help ons om te verstaan dat ons deel is van U koninkryk. Here, help ons om te verstaan dat ons lyding U lyding ook is. Dankie vir al die liefde en al die genade. Amen. Ons gaan afsluit met die geloofsbelijdenis, maar die geloofsbelijdenis gaan so 'n bietjie op 'n ander manier gedoen word vandag. Ons gaan die liedjie sing van die geloofsbelijdenis. Daarna kan ons bly staan vir die seën en dan nou die amen.
Die Here is voor jou om die pad gelyk te maak. Die Here is langs jou om sy arms om jou te vou. Die Here is agter jou ter aanvalling van die bose teen te staan. Die Here is onder jou om jou te dra. Die Here is rondom jou om jou te beskerm. Die Here is bokant jou om jou te seën. Die Here is binne jou om jou te lei met die Heilige Gees. Die Here is vir jou, want Jesus Christus pleit vir jou. Die drie-enige God is by jou, van nou af tot in ewigheid. Amen.